Goeienaand. Vanaand is ek bevoorreg om 'n vriend wat ek gemaak het oor die WhatsApp en so in die ateljee te hê. Dis Henny Momberg, hy kom daar uit Namakoland uit. En ek het al vir julle vertel dat ek is 'n ou wat glad nie aan die toeval glo nie. En ek het 'n mission gekry wat ek al vir julle verduidelik het, maar ek is nie op al die goed wat ek oor praat. Is ek nie 'n spesialis of 'n autoriteit of wat nie. En daar is sekere goed. Ek kan 'n ding doen en sê tot op 'n punt, maar dan kan ek nie verder nie. Dan moet ek hulp kry. En soos ek in my lewe al gesien en geleer en ervaar het, God sorg dat die regte ouens op my pad kom wat my kan help. En Henny is een van hulle. Nou, in 'n gesprek wat ons gehad het tydens een van die boerbeskuit flights, het iemand gevra, wat beteken geesvervuldheid? Julle weet, ek praat baie oor dit. En hoe belangrik dit is om geesgevuld te wees. En toe die vraag kom, toe weet ek, ek kan nie hierdie in antwoord nie. En ek het met Henny oor dit gepraat en hy het gesê hy is bereid om vir ons te deel van wat sy kennis is en van hoe hy daardie ding sien. Henny, baie welkom op die kanaal. Dis lekker om jou hier te hê en ek glo dat die kykers gaan dit geniet. Hoe lyk dit daar by jou? Is dit koud? Dankie Colleen. Dis gaaf, dit is 'n voorreg om saam met jou te kan wees en waarskynlik is my gesig nie die mooiste op die kassie nie, maar soos jy vorige keer gesê het, dit is nou nie eintlik 'n skoonheidskompetisie nie. So kom ons gaan ander dinge deel. Dis 'n voorreg. Ja, hier in Blommeland is dit koelerig. Ons gaan nou in ons reenseisoen in. En die maartblomme het nou al uitgekom en dit het al gegaan. En die ander blommetjies begin so stadig maar seker hulle gesiggies uitstoot. Sodra die reëns nou eers gaan aanbreek van die einde van Mei maand af deur die swaar maande van Junie en Julie, sal ons hopelik daarna hierdie jaar weer 'n baie goeie blomseisoen hê. Dit gaan goed hierdie kant. En ja, dis 'n voorreg om met jou saam te gesels. Dankie dat jy my oplet. Dankie Henny. Nou die vraag wat vir my gegooi was, wat ek nou maar vir jou aanpas is, wat beteken geesvervuldheid? Ja, kyk wat ek wil sê is vir baie mense wat wel reeds teologies opgelei is, seker nie so 'n vreemde ding nie, want ek kan dit vir jou op 'n akademiese manier antwoord. Ek dink egter die meeste mense wil dit nie regtig op 'n akademiese manier weet nie, maar wil graag ook op 'n praktiese manier daarna kyk. En ek dink ons sal van 'n analitiese posisie af moet oorbeweeg na hoe dit in die praktyk lyk. En as ons daarna kyk, geesvervuldheid is 'n term wat uit twee subterme bestaan. Die gees vervuld. Dit is die twee terme. Nou ons moet daarna kyk. Want die eerste belangrike vraag wat opkom wanneer ons met hierdie term werk is, wat word met gees bedoel waarmee ons vervul moet wees? Gees. En hierdie vraag is geweldig belangrik, omdat daar baie verskillende soorte van geeste is waarin 'n mens kan dink, sodra jy sê geesvervuld. Daar is geestelike wesens in die groter skepingsreëlm waarin ons lewe. Die eerste belangrike van hulle is wat ek wil noem die engele wat God geskape het. En ek praat dan maar op hierdie stadium eers oor die engele wat aan hom gehoorsaam is. In Hebreërs 1 staan die wonderlike ding geskrywe
dat die engele dienende geeste is wat God uitstuur ter wille van die mense wat die saligheid sal beerwe. Hulle is geestelike wesens. En hulle is daar om God te dien en om in sy skepping sy werksaamhede te doen en veral om in sy koninkryk tot sy eer, sy koningskap te laat voortduur. Maar dan is daar aan die ander kant ook bose geeste. Volgens die Bybel is dit dan die gevalle engele. Engele wat aan God ongehoorsaam geword het en wat as het ware in die val gekom het en wat onder aanvoering van Lucifer as het ware 'n bose veldtog voer om God se koninkryk te gaan. En hierdie bose engele voer hulle veldtog met behulp van leuns, met behulp van moord onder die mense om die mense teen God te laat ingaan. Die bose engele kan ook mense invloed op mense uitoefen. Ons praat selfs van verskillende kere en plekke waar hulle mense beset het. Toe Saul vir die Here ongehoorsaam was, het hy 'n bose gees gestuur om vir koning Saul te treiter. Ons lees in die Nuwe Testament van 'n persoon met die naam Legio, die besetene van Gadara, wat honderde, duisende demone in homself gehad het, wat gemaak het dat hy homself prakties verwoes en vernietig het. So, wanneer ons in die Bybel praat van geesvervuldheid, dan moet ons van die begin af vir mekaar sê, ons bedoel nie hierdie geestelike wesens wat God geskape het, dat ons met hulle vervul moet word nie. Dis nie wat ons met geesvervuldheid bedoel nie. Wat ons met hierdie term bedoel, het te doen met 'n uitspraak wat die apostel Paulus in Efesiërs 5 gesê het toe hy daar geskryf het of laat skryf het, moenie dronk word van wyn nie, want daarin is losbandigheid, maar word vervul met die gees. Nou, geesvervuldheid het te doen daarmee dat ons met die Heilige Gees van God self gevul raak. Die gees waarvan ons alreeds in die eerste woorde van die skepping lees, dat die gees van God oor die waters gesweef het, wat met ander woorde deel was van ons skeppingswerk. Ons praat van ons skepper God. Ons praat van 'n persoon, die persoon van die Heilige Gees, wat van God af uitgaan, wat van sy seun af uitgaan, en wat vir ons 'n trooster, 'n begeleier, 'n beskermer is, en wat ons lewend maak. Dit is wat ons bedoel met die geesvervul wees, of geesvervuldheid. En as ons oor geesvervuldheid praat, moet ons ook selfs oor die Heilige Gees nie verkeerde opvattings hê nie. Ons praat nie van die Heilige Gees bloot as een of ander objektiewe mag of mag in die eter waar ons moet inplak en vir ons krag vandaan trek totdat ons vol gelaai is nie. Dit is nie gewoon, jy weet, soos wat ons sou sê, jy prop jou telefoon in en hy laai totdat hy weer vol gelaai is nie. Dit is nie die soort analogie hier nie. Die Heilige Gees is 'n persoon. En as ons van 'n persoon praat, dan weet ons, 'n persoon is nie bietjie teenwoordig of bietjie nie teenwoordig nie. Ons praat van 'n persoon wat deel word van ons lewe. 'n Persoon met wie jy in gesprek kan tree. 'n Persoon wat jy kan bedroef. 'n Persoon wat jy kan weerstaan. 'n Persoon wat jy selfs kan laster met al die gevolge wat daaraan verbonde is. Die laster van die Heilige Gees
is volgens die Bybel die enigste sonde wat onvergeeflik is. Maar om dit alles bymekaar te sit, is dit die saak wat ek wil sê, die gees waarvan ons praat, waarmee ons vervul moet word, is om die persoon van die Heilige Gees in ons lewens te herken, te omhels, om tot God te bid, om sy Gees sonder mate vir ons te gee. En daar's voorbeelde in die Bybel van hoe dit gebeur het. Ek sal maar voorlopig volstaan, sê dan nou maar by toe die Here vir Dawid gesalf het en hy wegstap van Samuel af, het die Heilige Gees oor hom vaardig geword dat hy geprofeteer het en daarna het hy as die liefling van die Here kragtige dade gedoen. Dit was deur daai vervuldheid dat hy uiteindelik die reus Goliat ook kon verslaan het. Gaan ons na die Nuwe Testament toe, dan sien ons dat die Here Jesus deur die Heilige Gees gedoop is in die Jordaanrivier deur Johannes die Doper. Daardie salwing wat hom as dit ware verseël as die Messias wat van die eerste ure en oomblikke af beloof was deur God. En ons sien alles wat hy gedoen het uit sy goddelike krag waarmee hy deur die Heilige Gees vervul is. Maar die laaste voorbeeld hiervan wat ek wil gebruik is wat juis gebeur het tydens Pinkster met die uitstorting van die Heilige Gees. Daar was die apostels in die bovertrek gewees en die Heilige Gees het die kamer gevul en hulle kon praat, hulle kon die dade van die Here verkondig, maar ons moet nie 'n fout maak oor daardie apostels waarvan ons hier praat nie. Hulle was eenvoudige mense, simpel mense, hulle was vissermanne. Hulle het in die meer van Galilea vis gevang. Hulle het by Kapernaum gewoon, daar was hulle huise. En dit was hulle daaglikse taak. So hulle was nie hierdie geleerde ouetjies gewees nie. Vir 4 of bietjie meer jaar het hulle saam met die Here Jesus gewandel en hy het hulle onderrig en hy het hulle vertel, maar selfs tot op die oomblik dat hy opgevaar het na die hemel, tot voor daai oomblik, het hulle nog hulle onkunde as dit ware geopenbaar toe hulle vir hom gevra het, nou wanneer gaan nie vir ons die ryk van Israel weer herstel? Hulle was nog steeds dom onnozel gewees, kan jy maar sê. En toe die Heilige Gees op hulle uitstort, het daar 'n groot wonderwerk met hulle plaasgevind. Daar was groot verwarring. En hier staan Petrus op. Die ou wat voorheen werklik nie veel self geweet het van hierdie teologiese dinge nie. En ewe skielik kry hy vrymoedigheid en hy kry insig en sy verstand gaan oop en hy kry die dapperheid om te begin praat en hy verduidelik in 'n lang uitgerekte gesprek met daardie honderde en duisende Jode wat daar vergader is in Jerusalem, nogal uit die profeet van Joël, verduidelik hy vir hulle, wat is dit wat daar gebeur het, en hy handel met hulle, en hy vra hulle vra vir hom, wat moet ons nou doen? En hy sê vir hulle, bekeer julle, en julle sal die Heilige Gees as belofte kry. So, wanneer die Heilige Gees oor ons kom en ons aanraak, gebeur daar in ons binneste iets wat oopgaan. Jou hart gaan oop, jou verstand gaan oop, jou insig gaan oop. Jy sien die werklikhede van hierdie lewe met al sy verskillende fasette op 'n goddelike manier. En dit gee vir jou vrymoedigheid en dapperheid om aan hom getrou verder te lewe. Jy word dus met die Heilige Gees van God gevul. Dit is wat ons bedoel met geesgevuldheid. Die ander ding wat ons oor moet praat is natuurlik die vraag van dit so. Ja. Ek wil net vir jou vra. Ek luister nou na wat jy vir my sê en ek verstaan wat jy vir my sê en jy praat van die oomblik van geesgevuldheid. Wat moet ek doen om by daai oomblik uit te kom? Goed.
Baie dankie, dis 'n baie netjiese vraag, want ek dink dit is 'n noodsaaklike vraag van as hy sê ons moet geesvervuld wees, is dit nie asof dit net iets is wat uit die lug val nie, dit is 'n opdrag wat hy vir ons gee. Hy sal nie vir jou 'n opdrag gee as die opdrag nie uitvoerbaar is nie. So, ons moet geesvervuld wees bedoel, ons moet oor vervuldheid 'n gesprek voer. Gees vervuld. Nou oor vervuldheid kan ons sê, dit is die oomblik wanneer die Heilige Gees jou aanraak. Soos wat hy byvoorbeeld gemaak het met die disippels. Maar Petrus het vir die mense wat daar vergader was in Jerusalem by Pinkster, verduidelik wat hulle moet maak. Hy het gesê, bekeer julle. Dit is die woorde wat hy gesê het. En bekering bedoel, vir die klomp Jode wat daar was, is sien God raak, sien jou Skepper raak, sien jou Verlosser raak, sien die Here Jesus raak, bekeer julle, ontvang hom, glo in hom. En die oomblik wanneer dit gebeur, dan vind die belofte plaas, dit realiseer, soos wat Petrus dit op daardie dag, julle sal die Heilige Gees as belofte ontvang. Nou, hierdie om dit uit te voer, beteken natuurlik dat ek in myself tot stilstand moet kom. Ek kan nie die Heilige Gees ontvang as ek nog besig en drukdoenig is met my eie dinge nie. Ek moet tot rus kom. Ek moet rustig raak. En daarom sien ons dit ook, hoe dat die Here mense tot rustigheid dwing partykeer. Want ons ervaar hoe dat die Here ons aanraak as daar skielike siekte oor ons kom, as ons in 'n ongeluk beland. Ek het so 'n paar jaar gelede 'n vriend in die hospitaal gaan besoek waar hy die oorlewende was na 'n motorongeluk en allerhande spalke en goeders, hoe hy daar gelê het op die bed, en ek vir hom gesê het, ou vriend, weet wat het met jou gebeur? Die Here het jou besoek. En net die effek wat hierdie boodskap op daardie persoon gehad het, dat vir hom die lig opgegaan het, dat hy kon gesien het, dat in hierdie gebeurtenis, hoe tragies dit ook al was, die vriend wat saam met hom in die voertuig gery het, is dood in die ongeluk. Hy het oorleef. En ek sê vir hom, die Here het jou besoek, en hy wil vir jou verduidelik dat hy in beheer is. Hy wil vir jou verduidelik dat hy wil hê jy moet hom erken. So tot stilstand kom, partykeer ruk hy ons tot stilstand. Maar ander kere laat ek luister graag as jy daarop verder wil opvolgvraagie vra, Colleen. Hierdie gaan dit dalk baie mense nou laat regop jump en so voorts, maar jy sê nou jy moet tot stilstand kom. Is dit nie in 'n groot mate dieselfde as die strewe van die boeddiste vir inner peace nie? Dis 'n baie goeie vraag, want dit is iets soortgelyks. Kom ek stel dit ten minste so. Dit is iets baie soortgelyks. As ek vol is van myself en van my eie routines en van my eie programme en ek hardloop soos wat die mense spreekwoordelik sê, ek hardloop in die ratreis, dan kry ek nie geleentheid om rustig te raak en ontvanklik te raak vir die werking van die Here in my lewe nie. Nou dit is na my mening die punt van die hele tot stilstand kom. As hy met jou wil werk,
en jy gaan aan op jou pad, soos wat jy aangaan. Soos wat Paulus op die pad van Damaskus aangegaan het in sy bloed en moordveldtog. En die Here wil jou tot stilstand bring, maar jy wil nie tot stilstand kom nie. Gaan hy jou op daai selfde pad van Damaskus slaan. Hy gaan jou neervel en hy gaan jou tot stilstand dwing, sodat jy tot insig kom. En dan sal hy daarvandaan verder met jou werk, presies soos wat dit juis met Paulus gebeur het op die pad na Damaskus. Nou, gaan ek vir jou goed vra. Wat jy nou hier gesê het, Henny, en wat ek verstaan, en dit is maar so dat God wil ons almal red. Hy wil nie een van ons verlore laat raak nie. Maar as ons nou nie ons ore wil oopmaak nie, dan gaan hy jou ore vir jou oop rek op 'n stadium. Dit is juist die punt waarna toe ek ook afstuur. Op daardie selfde Pinksterdag het Petrus vir die skares wat by hom vergader het hy gesê, want hierdie belofte is vir julle en vir julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom toe sal roep. Nou ja, soos wat ons met mekaar praat, en ek sê vir julle, ek bedoel jou program is nou al vir hoe lank op die lug, jou kanaal is al vir 'n geruime tyd op die lug met baie episodes. En in elkeen van hierdie episodes gaan daar op 'n manier 'n roepstem uit. Jy wil die mense wakker maak, jy wil hulle insig verryk, jy wil vir hulle raad en troos gee en so meer. En wanneer die evangelie boodskap by mense kom, is dit 'n geleentheid waarby hy hulle roep. Maar vir baie mense gaan dit so dat hulle nie wil luister nie. Dit is asof ons ore toestop en ons oë toeplak. En dan gaan die Here dikwels maniere gebruik om ons ore oop te maak en ons oë oop te maak en veral ons harte ontvanklik te maak. Daardie gebeurtenisse is instrumente van die Heilige Gees waarby hy vir ons sê, jy moet tot stilstand kom, meneer, sodat jy kan hoor wat ek vir jou wil sê. En almal van ons het dit nodig in ons lewe. Nie asof dit ritueel is nie. Nie asof dit een of ander geheime ding is wat ek moet doen, asof daar selfkrag in sou lê in die routine of in die ritueel nie. Nee, maar dit is 'n bewustelike aksie wat moet plaasvind. Bewustelik stil raak, sodat jy geleentheid kan kry, eerstens om leeg te raak van al die dinge wat rondom jou storm. Kyk, ek dink almal van ons wat na hierdie kanaal luister, weet maar te goed in watse toestand ons land is. En hulle weet in watse toestand baie van ons volke, ons politieke arena, maar ook ons veiligheid en ons loopbane en ons toekoms, wat ons vir onsself vooruitsien, vir onsself en vir ons kinders en ons kindskinders. Daar is geweldig baie worstelvrae wat by ons lewe. En dan is daar allerlei ander dinge, soos wat ek net nou gesê het, siekte, armoede. Daar is baie mense wat selfs nou deesdae uitgedruk is en in plakkerskampe moet woon, omdat hulle geen ander heenkome meer het nie. Nou, daar moet by ons 'n geleentheid kom om al daardie dinge wat rondom ons plaasvind, net vir 'n oomblik in 'n pakkie neer te sit en daar eenkant te laat, dat ons dit net 'n bietjie eenkant los en leeg raak, stil raak, sodat ons met nuwe krag, met nuwe moed gevul kan raak. En dit is wanneer ek so stil raak en leeg raak van myself, dat ek dan opnuut my gedagtes moet fokus. En dit is gebed. Dit is nie om 'n rympie op te sê nie. Gebed is om werklik intiem te praat met die Here.
intiem te praat met ons Vader, met ons Skepper. In die verstandhouding dat hy ons ken, want hy het ons gemaak. Dat hy weet wie ons is, dat hy weet wat ons omstandighede is, dat hy weet wat ons eie swakke vermoëns is. So wanneer jy stil staan, tot stilstand kom en in oorpeinsing gaan, en jy leeg geraak het, sodat jy ontvanklik kan wees vir die aanraking van God in jou lewe, dan moet jy nadat jy leeg geraak het van jouself, dan moet jy fokus. Dit is soos iemand wat onder hipnose gaan. Hipnose is ook 'n Griekse woord, wat saamgestel is uit hypergnosis, die hoogste soort kennis. En hulle bring mense, nadat hulle tot ons laat ontspan, heeltemal laat ontspan, daarna laat fokus op sekere spesifieke sake. Dis wat hulle in hipnose doen. Dis 'n vorm van super gekonsentreerde fokus op 'n spesifieke saak. En dit is wat ons ook hier moet doen. Daar word vertel van Isak uit die Ou Testament. Isak die seun van Abraham. Wat met 'n saak geworstel het. Wat het hy gedoen? Hy het in die veld ingestap en daar word so geskrywe, hy het na die veld toe gegaan om te gaan pyns. Of ons lees van Petrus, die apostel van die Here, wat iewers by geleentheid op die bovertrek gegaan het van die huis waar hy gebly het. Op die bovertrek om daar te oorpyns, toe die groot gebeurtenis van die gesig van die verskillende diere uit die hemel op hom afgekom het en hy dit ontvang het. Daar word vertel van Johannes, wat as 'n bandeling op die eiland Patmos was. En daar staan, hy was in die gees. Hy was in die gees op die dag van die Here. Wat het hy gedoen? Hy was besig om te bid. En terwyl hy besig was om te bid, is die dinge wat in die boek Openbaring geskrywe staan aan hom geopenbaar. Ons lees van die Ou Testamentiese profeet Daniël, wat besorg was oor die vervulling van die profesieë in Jeremia en in Jesaja, oor of die volk van die Here weer sal teruggaan na hulle land van belofte toe. En hy het, terwyl hy in die ryk van Kores gedien het hy daar in Babylonië na die Kebar rivier toe gegaan om te vas en te bid. En terwyl hy met hierdie vas en gebed besig was, vir vele dae, het dit gebeur dat die engel Gabriël na hom toe gekom het en aan hom verskyn het en vir hom breedvoerig vertel het hoe dat die geskiedenis van die toekoms verder gaan uitspeel. In die verskillende ryke wat mekaar sal opvolg en watter rol en funksie Israel sal speel en dat die Messias uit hulle midde gebore sal word en so meer. So, om stil te raak is een van die eerste belangrike dinge wat ek moet doen. En dit het 'n verwantskap met die dinge wat in sommige van die oosterse filosofiese praktyke plaasvind. As hulle sê ek gaan mediteer, solank jy net nie in die proses van meditasie jou ophou met spiritisme nie, solank jy net nie in die proses van meditasie gaan probeer om jouself te probeer oopstel vir die duiwel en die demone nie, dat hulle van jou besit neem nie. Want daar bestaan ook sulke soort rituele. En dit is glad nie wat ons nou hier in die oog het nie. Maar jy moet jouself fokus op die Here en op die goeie boodskap. En jy sal dit herken. Waaraan? Waaraan sal ek dit herken? Aan die karaktereienskappe van daardie dinge wat na jou toe kom. As jy op die woord van die Here fokus terwyl jy in vas en in gebed is, dan sal jy uit die woord van die Here leer hoe dat hy jou tot sy beeld wil vernuwe, hoe dat hy sy goddelike eienskappe in jou wil laat vaardig word. En jy sal agterkom wat is die vrug daarvan. Die vrug van die goddelike eienskappe sien ons as die vrug van die Gees. So as jy 'n boodskap kry wat vir jou laat weet jy moet regverdig wees,
As jy 'n boodskap kry wat vir jou sê jy moet lankmoedig wees, wat vir jou sê jy moet vergewensgesind wees, wat sê jy moet selfbeheersing moet betoon, wat vir jou 'n vermoë gee om onderskeiding te kan maak tussen waar en vals, tussen goed en sleg. As jy daardie eienskappe kry in die proses, en daardie insig en jou oë gaan oop, en jou hart gaan oop om hierdie insig te kry, dan weet jy dat dit nou die Heilige Gees is wat met jou werk. En daarvoor moet ons onsself oefen en voorberei. Nie net as 'n soort daaglikse ritueel, 5 minute voor 3 tot 5 minute na 3, en dan is die ritueel afgehandel en dan voel ek happy nie. Nee, die idee is dat jy 'n gesindheid van tot stilstand kom moet bereik. Ek wil amper sê dit moet jou lewenswyse word, soos asemhaling. Want in die proses gaan jy by baie van die gewone dinge in jou lewe te doen kry. Jy gaan terug na jou skape toe, waar jy met hulle moet werk. Jy gaan terug na jou huisgesin toe. Jy gaan terug na jou werk toe. En jy gaan hierdie eienskappe wat jy gekry het as 'n boodskap van die Heilige Gees binne in daardie dinge uitdra, soos wat 'n God van liefde en van geregtigheid en van vrede is, dit daarin gaan toedra en uitdraai. Nou, mense vra, maar moet ek nie maar net my met die natuur besig hou en dan sal ek die Gees se fluistering kry nie? My antwoord hierop is, ons moet dit nie so direk sien nie. Ja, natuurlik. Wanneer die Gees jou aanraak en jy kyk na 'n by wat besig is om nektar uit 'n blommetjie te trek, en die Gees het jou verstand en jou hart oopgemaak, dan sien jy daarin raak hoe God se skepingswerk plaasvind, hoe God se instandhouding van sy skepingswerk plaasvind, en jy gaan in verwondering gaan daaroor. Of wanneer jy op 'n ongeluk afkom en 'n geweldige gebeurtenis het plaasgevind, maar jou oë het oopgegaan wanneer die Heilige Gees jou binne gaan hy 'n hart en 'n gesindheid by jou werk, hoe jy moet optree by daardie ongeluk, of om goed te doen, of om sleg te doen. Hy gaan jou in alle verskillende lewensomstandighede verder begelei. Maak nou nie saak, hy vra nie vir jou, jy moet nou skielik Singapore toe gaan om te gaan sendingwerk doen nie. Hy vra vir jou 'n doodgewone ding van jou roeping van elke dag. Maar gaan dan terug en gaan doen daardie selfde roeping met liefde, met blydskap, met selfbeheersing, met wysheid, met ywer, met fliksheid. Hy maak die hele manier hoe jy jou lewe aanpak anders. Ek wil amper sê, hy maak dit opbouend. En dit is die manier hoe ek herken dat die Heilige Gees my aangeraak het en dat die Heilige Gees my vervul. Ja, dit is nou 'n lekker gesprek. Ek dink dat ons kan nog baie soorte gesprek hê. Ek nou vir kan nou hier opsom, ek nou wegneem nie uit. Ek moet by die punt kom dat ek myself wegskuif en oorgee aan God se genade en my lewe in sy hande plaas en dit wat sy wil is doen, nie meer wat my wil is nie. Is ek reg? Ons moet baie duidelik die verskil identifiseer tussen my gewone natuurlike selfgesentreerde en selfgerigte, selfsugtige eie ek teenoor die ander kant van die openbaring wat sê dit moet uitgaande wees van myself af. Dit moet gerig wees in 'n gesindheid
van liefde, om die ander iemand se belang te soek, om die ander iemand se beste toekoms te soek. So as ek hierdie onderskeid raak sien tussen selfgesentreerdheid en op die ander mense rondom my gerig vir hulle beswil, dan ontdek jy dat die Heilige Gees met jou werk. En ons kan hierdie eienskap so vat en ons kan verskillende voorbeelde van mense wat vandag in die groot arena van die wêreld 'n rol speel, toets. Ons kan kyk as ons na hulle optrede kyk. Wat is dit wat uit hulle na vore kom? Is dit hulle eie selfgesentreerde en selfsugtige ek? Of is dit diensbaarheid wat die beswil van die mense saam met wie ek moet lewe in die oog het? En dit is absoluut waar wat jy sê, ek moet ontledig word van myself en ek moet myself in die gebed beskikbaar stel sodat God met sy goddelike eienskappe weer sy beeld en sy gelykenis waarvolgens hy my geskape het weer in my herstel, weer in my na vore bring. Okay, en 'n praktiese ding. So dis, ek is die man van die huis, die broodwinner, ek dran my besigheid en ek doen my dinge, maar ek kuier by die klub saam met die pelle en al daai dinge, en ek plaas myself na 'n plek toe waar ek eintlik maar niks anders as 'n voorsiener is vir my gesin nie. Ek voorsien die geld wat hulle nodig het vir al hulle dinge wat hulle wil doen. Na daai plek toe waar ek 'n pa word vir die gesin, die versorging van die gesin, dis my plig, maar ek is daar as die laaitie van die trap afval en sy toonstuk instamp, of as hy wil leer om 'n bicycle te ry. Ek staan daar in die kombuis as my vrou die kos maak en ek skil vir haar die aardappels en ek skil vir haar die eie, sny dit vir haar op. Met ander woorde, ek verander myself van hierdie verskaffer na 'n deelnemer toe in die gesin. Is dit reg? Hy sal jou beslis betrokke maak om te engage, soos ek het dikwels die woord by jou gehoor van engage. Jy engage met die roeping wat jy het. Want die Heilige Gees sal dit nou in jou werk om daardie liefde tot uitvoer te bring. En dit gebeur nie net deur sê nou maar op 'n afstand te staan en te sê, okay, hier is dit, gaan julle nou maar aan nie. Ek weet nie van 'n skaapboer wat op so 'n manier met skape werk nie. Hy is betrokke by sy kudde. Hy sal op 'n daaglikse basis engage met sy kudde. Hy sal sorg dat hulle veilig is, dat hulle gevoed is, dat hulle gesond is. Dat hulle beskut is teen gevare en teen die elemente van die natuur. Dit word vir jou 'n voorwerp van liefdesuitoefening met jou gesin, met jou vrou, met jou kinders, met jou familie, maar ook met die liewe vriende en bure wat jy rondom jou het, wat op dieselfde manier behoort. As jy vriende en bure rondom het wat met dieselfde gees gevul is, dan is daardie 3 vriende en daardie bure en daardie gesin is 'n geestelike netwerk. Okay. En hulle sal met liefde sal hulle as dit ware op mekaar let en hulle sal engage ter wille van mekaar se voordeel waar dit nodig is. Hier is 'n ding. Baie mans sê, ja, maar my family, hulle sien my net as 'n provider. Ek moet net provide, geld vir dit en geld vir dat in die huis en kar en al die goeders. Nou, dis baie ouens wat dit sê, hoor.
Nou vra ek vir jou, so 'n persoon wat so iets sê, hy kan mos nie geesgevuld wees nie. Want as hy geesgevuld was, dan sou hy homself gegee het en beskikbaar gestel het vir sy gesin. Hy sou daar vir hulle gewees het. Die providing deel, dis deel van sy plig, maar hy is daar teenwoordig. Hy is teenwoordig. Want baie van hierdie ouens wat so skreeu en kerm dat hulle is net providers, daai ouens is nooit teenwoordig. Kyk, baie van ons manne, vriende, broers is wanneer ons in ons loopbane verstrengel raak, maklik geneig om aan hierdie ding skuldig te wees wat jy nou noem. Dat jy sê ek is so besig om in my loopbaan te groei en om my rykdomme te bou en om julle te versorg met al die geriewe wat ek kan, dat as ek klaar is ek so moeg dat ek eintlik niks verder kan doen nie, maar ek wil ook niks verder doen nie. En dan is jou lewe 'n moeite, terwyl wanneer die Heilige Gees jou hart en jou verstand en jou gedagtes oopmaak, dan kom jy agter dat hierdie mense wat jy moet versorg, is ook 'n voorwerp van jou liefde, is ook 'n voorwerp van jou wyse leiding, is ook die voorwerp van jou engagement. 'n kind kan omtrent geen beter herinnering hê as wanneer hy kan sê, my pa was betrokke geweest. My pa het deelgeneem nie. My pa Hy engage. My pa het met my in my lewe engage. Hy het nie net na die rapport gekyk aan die einde van die kwartaal. Hy was betrokke. Hy het geluister wanneer ek gesukkel het met 'n wiskunde probleem of whatever. Dit is wat vir my, wat ek baie oor dink. Daardie man wat werklik geesgevuld is, dit is daardie ou wat nie vinnig genoeg by die huis kan kom na werk nie, want hy wil sy familie beleef, hy wil hulle geniet, hy wil engage met hulle. En ek dink dis 'n groot probleem vir baie mans. Hulle is disengaged en hy's net 'n provider. Maar ek is van die opinie, hy maak homself daai ding van being net 'n provider. Ja. En Ja. En dit was 'n lekker gesprek hierdie, hoor. Kom ons kan kyk na die kommentare wat in die sal kom en wat die mense sê, en dit sal ons lei oor, en ook in die rigting waar is nog goedjies wat ons oor moet praat. Maar Ja. dit is vir my belangrik gewees om te weet by jou, te hoor, wat dink jy, wat is daardie oomblik? Wat moet ek wat Colleen is, ek wat na die program luister, wat moet ek doen om daardie geesgevuldheid ervaar? En nou van my kant af, uit wat jy gepraat het, gaan ek sê, ek moet myself leegmaak van myself en in die hande van God sit en op hom vertrou om my te lei op die pad wat ek wil wees. So, ek moet myself letterlik begrawe en sê, Here, hier's ek. Ek kan nie op my nie, ek kan nie. Ek wil hê u moet my hand vat, dat ek jou kan volg, dat ek kan doen wat u wil is, en dan kan ek daardie geesgevuldheid ervaar. Is ek korrek? Ek dink jy's 100% korrek. Ek kan miskien dalk net so vinnig verwys om te sê wat die ou groot reformator Calvin gesê het, geskryf het, dat as iemand moet goed weet dat
Hy sal nie werklik die leiding van die Gees kan ervaar as hy nie belangstel daarin om die woord van die Heilige Gees te ondersoek nie. Hier is dus ook 'n faktor wat ons baie mooi moet oordink, dat dieselfde Heilige Gees wat ons vervul in ons harte en gedagtes oopmaak, daai Gees het alreeds die Bybel as dit ware in aansyn geroep. Hy het die Bybel laat gebore word. Dit is 'n produk, dit is die fabrikaat van die Heilige Gees wat ons het as ons die Bybel in ons hand hou. En as ek die Bybel lees, dan hoor ek daarin die stem, die mening, die posisie van die Here vir my, vir die lewe en vir almal. So ja, ek moet leeg raak van myself sodat ek kan vol raak van hom. En ek kan vol raak van hom en van sy leiding deur te fokus op sy woord, deur sy woord te ondersoek. Nie te lees as 'n ritueel en te dink as ek nou die paragraafie gelees het, het ek nou my deel vir die dag gedoen nie, maar die Bybel werklik bestudeer om vas te stel wel wat staan daar nou werklik presies en om hom in sy bredere konteks te bestudeer en te sien, nou maar wat is die boodskap wat daar uitkom? Nie net die woorde wat ek lees asof dit magies is nie, maar die boodskap wat daar geopenbaar word. Nou, Dat ek dit ontvang. daai punt wat jy nou daar gemaak het ek al baie keer in my programme gesê, jy moet die Bybel lees aan die hand van die Heilige Gees. Ja. Hy sal jou lei by die potholes verby. Ek sê dit omdat ek het op 'n stadium, ek het 'n ander goeie vriend op Twitter en ek vra hom een aand nou in privaat boodskap en ek sê vir hom, ek hoor nou al hierdie stories van hierdie vertaling is verkeerd en daai verse is getwist en daai plekke is dit gedoen en alles. En ek is nigter denkend genoeg om myself nie te bullshit en te dink dat, jy weet, mense nie getempteer was om aan goed te peter nie. En vir hulle eie belange nie, en vir hulle eie doelwitte nie, want dit is wat 'n mens is, sê ek net vir hom, hoe moet ek dit nou hanteer? En ek dink ook hy gaan vir my 'n stukkie lang teologiese akademiese antwoord gee, want hy is in staat om dit te doen. En hy kom terug met 'n eenvoudige ding. En hy sê vir my, lees die Bybel aan die hand van die Heilige Gees. En die Heilige Gees sal jou by die potholes verbylei. Daarom kry ek baie kere, baie mense stuur vir my Bybelversies en sulke goeters. Jy weet hoe dit is. En Ja. Dan lees ek daar die vers. Lees ek dit en dan maak ek toe. Ander, lees ek die vers en what? En dan lees ek dan met die hele daai hele hoofstuk en ek lees die hoofstuk voor dit en ek lees die hoofstuk na dit. So, ek het al baie daai persoonlike ervaring gehad hoe die Heilige Gees my by hierdie potholes verbylei. En dis hoekom ek sê, mense moet verstaan, as jy geesgevuld is, verander jou uitkyk op die lewe verander heeltemal oor. Dinge wat in die verlede belangrik was en so, skielik beteken actually niks vir jou nie. Jy sien dit en jy sê, en dan gaan jy maar net aan, jy weet. En Jou waardesisteem, jou waardestelsel verander heeltemal. Korrek, en daarom sê ek ook baie op my kanaal, die vrugte van die Heilige Gees moet sigbaar wees vir die mense waarmee jy te doen het. Hulle sien jou vrugte en hulle kyk en hulle wonder, maar ek wil soos daai ou wees, jy weet. Ek het hierdie storieetjie wat ek baie vertel, jy weet, was daai ketel wat daar staan op jou toonbank in die kombuis met water in. Hy staan maar daar, maar hy's maar net 'n houer van water. Maar die oomblik as jy hom inprop
dan begin daai water warm word en dan begin daai water kook. En as daai water kook, dan kom daai stoom uit. En jy het geen beheer oor waar daai stoom gaan nie. Maar almal in die kombuis kan sien daai stoom trek. En dan gooi jy daai kookwater op die koffie, in die koppie. En die geur van daai koffie vul die lug. En iemand sê, hoorie, ek wil ook 'n koppie koffie hê. En dit sê ek, daai is die oomblik wat daardie persoon ontvanklik is vir die Heilige Gees. Dan moet jy besef, staan 'n bietjie terug en laat die Heilige Gees vloei. Hy sal jou gebruik om die job te doen, maar die ontvanklikheid was daar. Dit was 'n lekker gesprek en ek dink ons kan nog baie van hierdie gesprekke hê. Ek sien uit daarna, want ek het die opdrag gekry in April 2022, praat nou. Ek het nie regtig geweet waar praat nie. En ek het begin en ek het begin praat oor allerlei goed en ek praat, en as jy my kanaal volg, ek praat baie oor die nuus, maar ek praat ook baie oor, jy weet, kom ons noem dit maar kortweg, lifestyle dinge, realiteite van die lewe. En ek is nie bang om die goed aan te spreek en te noem, wat ander mense, hulle is skrikkerig, hulle is bang as hulle dit sê, verloor hulle subscribers, of verloor adverteerder, of whatever, jy weet. Ek sê die goed wat ek wil sê vir die mense, en ek wil vir jou dankie sê, dat jy die tyd het en gemaak het, om water in my ketel te gooi. En 'n bietjie koffie ook. Ja, koffie maak met dit, maar jy gooi water in die ketel. Reg so. Daai stoom is water wat ontvlug. En daai koffie wat gemaak word, die water word daai ketel gaan word. Ek het ook iemand nodig om my ketel weer vol te maak. Want dis soos ons is. En ek is baie bly dat jy verstaan nogal wat my roeping is, en jy verstaan wat my mission is, en jy gooi water in my ketel, Eddie. Ja, maar ek is dankbaar dat nie net jy nie, Colleen, maar almal wat luister na hierdie kanaal, is almal van ons is mense wat die hele tyd op soek is na sin en betekenis en waarde vir ons lewens. Veral wanneer dit lyk asof dit onstuimig raak rondom ons. En as hierdie gesprekke kan help om daardie rustigheid en daardie troos te bring, dan dink ek het ons 'n geweldige groot deel van ons roeping vervul. Dankie, en is daar iets wat jy vir die kykers wil sê? 'n afsluiting? Ja, so as 'n afsluiting sou ek graag net wil sê, vriende, as julle self in die gebed aan God oorgee, kan julle sy belofte ook in julle lewens raak sien. Dit is nie net vir enkele spesiale mense nie, maar vir al die gelowiges. Die opdrag gaan uit na al die gelowiges. Elkeen van julle kan en sal die bystand en die leiding en die troos van die Heilige Gees ontvang as julle julleself so oop en beskikbaar maak vir hom. Dankie dat ek die geleentheid kan hê om so met julle te praat, en vir jou ook, Colleen, baie seën en sterkte met jou gesondheidsstryd wat jy het op die oomblik. Ek weet dit is 'n harde stryd, maar saam met die stryd ervaar jy tog ook 'n geweldige groot vervulling daarin dat jy nog steeds jou roeping in hierdie kanaal kan vervul. Ek bid graag vir jou en vir jou hele kanaal se mense, die ondersteuners hier by die 23,000 ingeskrewenes alreeds wonderlik. Ek dink jy is een van die
min mense in Suid-Afrika wat toegang tot so baie mense elke dag van jou lewe het. Baie seën daarmee, baie geluk daarmee, maar ek glo ook dit sal vrugte dra. Dankie. Dankie Henny. Lekker slaap. En wees veilig.